Hallo maatjies, baie welkom. Dis Tannie Andreet en Karin en dis tyd vir My tyd met Jesus. Vandag praat ons oor die vyfde dag van die skepping. 1 2 3 4 5. Ons is nou by dag 5. Die wêreld is besig om verskriklik mooi te word, Karin. Ons het nou al die waters wat geskei het en ons het al groen gras en bome en ons het nou al lig. En ons het donker, en ons het 'n son, en ons het 'n maan, en ons het sterre. Wat dink jy gaan vandag gebeur? Ek weet nie. Ooh, die wêreld is baie stil. So ek wonder wat vandag gaan gebeur. Chirp, chirp. Die Here het op dag 5 die visse en die seediere, as ook die diere wat op die grond rond kruip, gemaak. En kort daarna begin voeltjies in die lug rondvlieg. Van hulle was groot en ander was klein. Van hulle het vreeslike kleurvolle vlerke gehad en ander was so dof en grys en hulle het vlerke en hulle kan glad nie vlieg nie. Soos volstruise. Soos volstruise of emoes. Of die African grey. Hy kan vlieg, maar hy het net grys veer. Hy het grys veertjies, ja. Nou was het glad nie meer stil nie. Die vissies het in die water rondgespring en die voeltjies het gevluit. Daar was prachtige geluidjies, die hele wêreld vol, letterlik. Weet julle hoe klink 'n voeltjie? Ek seker julle het hulle al gehoor. Ja, nee, ek seker die maatjies weet hoe klink die voeltjies. Daar is soveel verskillende klankies. Daar is ene wat so maak, piep my vrou, piep my vrou. Chirp, chirp. Ja, en van die voeltjies kan jou nog na aap ook, nee. Soos die papegaai. Ja. Soos die makool. Ja. Selfs 'n ringnekkie. Hulle hou ook daarvan om 'n mens te na aap. Ken jy die naam van enige vis? Tuna. Tuna. Sardinkies? O ja, net soos kaptein sardien. Ja, en 'n voeltjie? Ja, ek ken 'n naam van 'n voeltjie, 'n budgie. En 'n suikerbekkie. En 'n lovebird. En 'n vinkie. Ja, en 'n duif. En 'n volstruis. En 'n hoender. Ag, 'n hoender. En 'n gans. En 'n gans. En 'n eend. En 'n papegaai. Daar's so baie voeltjies en verskillende visse. Kan jy asseblief vir die Here dankie sê dat hy al die visse en die voeltjies vir ons gemaak het om te geniet? Okay. Dankie liewe Jesus dat u vir ons die visse en die voëls gemaak het om te geniet. In u naam, amen. Amen. Kom ons lees ons Bybelversie, dit is in Genesis 1 vers 20. God het verder beveel, laat die waters wemmel van lewende wesens en laat vols bo in die lug oor die aarde vlieg. Dankie Karin en dankie maatjies dat julle saam geluister het. Nou weet julle ook, waar kom al die diere vandaan? Die vissies in die see, die voeltjies in die lug en al die diere wat op die grond rondkruip, die Here het hulle almal gemaak. Dit laat my dink aan 'n liedjie Karin, wil jy hom saam met my sing? Ja. God sien die kleinste voeltjie val, die kleinste ding sien hy. As hy die voeltjies lief kan kry, dan min hy ook vir my. Hy het my lief, hy het my lief, ek weet hy het my lief. As hy die kleinste ding bemin, bemin hy ook vir my. En hy's lief vir julle ook, maatjies. Ek hoop julle het 'n wonderlike dag. Volgende keer is dit dag 6 van die skepping. Ja, ons sien julle weer. Julle moet mooi bly en ons kuier gou weer saam. Tata!